Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Spreuke 3 vers 13 tot 14 sê: Gelukkig die mens wat wysheid gevind het en die mens wat verstand verkry. Want die verkryging daarvan is beter as die van silwer en die verwerwing daarvan beter as van goud. Daar is gewoonlik 3 redes hoekom mense nie persoonlik groei nie. Die eerste een, want ons dink groei kom net deur ervaring. Om te glo dat persoonlike groei slegs uit ervaring kom, is soos 'n boogskutter wat net pyle in die lug inskiet en dan dink hy verbeter homself bloot net omdat hy baie skiet. Ervaring beteken egter slegs iets as jy daaruit leer en jou teiken begin tref. Kan jy jou indink hoe dit eendag aan die einde van ons lewens moet wees, as God vir jou prentjie moet wys van alles wat jy kon bereik het? Die gawes wat jy nooit gebruik het nie en alles wat jy kon gedoen het, maar nie gedoen het nie. Moenie eendag spyt wees oor tyd en geleenthede wat jy vermors het nie. Gebruik elke geleentheid wat God jou gee om te groei. Die tweede rede, ons dink groei kom net deur inligting. Het jy al iemand geken wat absoluut briljant was, maar hulle het dit nooit tot voordeel van God se koninkryk of ander mense gebruik nie? Hulle is soos 'n ensiklopedie gevul met kennis wat geen waarde het nie, want dit word nooit gebruik nie. Die grootste struikelblok vir persoonlike groei is nie onkunde nie. Dis die illusie van kennis. Die Bybel sê in Jakobus 1 vers 22: En word daders van die woord en nie net hoorders wat julle self bedrieg nie. Die derde rede, ons neem aan dat groei outomaties kom. Wanneer ons kinders is, kom groei natuurlik. Gedurende daardie tyd is daar ouers, afrigters en onderwysers wat ons daagliks uitdaag om te ontwikkel. So ons raak gewoond aan groei. Die probleem kom wanneer ons uit die skool kom en niemand ons druk om te groei of om verder te gaan nie. Die prys wat jy betaal om te groei in jou lewe is altyd minder as die prys wat 'n mens betaal vir onkunde of omdat jy stagneer. Die waarheid is, as jy nie verantwoordelikheid neem vir jou eie persoonlike groei nie, sal dit nie gebeur nie. Here, ek kom vandag voor U op soek na leiding en krag, terwyl ek daarna streef om persoonlik te groei. Help my om die areas in my lewe raak te sien waar ek verbetering nodig het en om dit dan oor te gee aan U. In Jesus naam bid ek dit. Amen.